Die tweede vers wat ek en jy moet deel, wanneer ons met mense oor die evangelie praat. En dis Romeine 3 vers 23. Elke mens val buite hierdie goeie plan van God. Elke mens val buite hierdie goeie plan. En wil iemand raai as gevolg van wat? As gevolg van sonde. Dis as gevolg van sonde wat ons buite hierdie plan val. En dis wat Romeine 3 vers 23 sê. Almal het ge... Ons probeer dit saam. Almal het ge... En hulle het nie deel aan die heerlikheid van God nie. Met ander woorde, ons val buite hierdie plan. Van geboorte af, is ek buite hierdie plan van God. Ek is van geboorte af, want ek word, almal word in die vlees gebore, almal word in sonde gebore, en een woord wat ons ken, as jy een rekenaar het, is die default setting, die fabrieksverstelling. My fabrieksverstelling met geboorte is, ek is 'n sondaar. Ek is 'n sondaar, en as ek lang genoeg gelos gaan word, gaan ek sonde begin doen, spontaan. Niemand hoef vir 'n kind te sê, wees stout nie. Niemand hoef vir 'n kind te sê, hoor die, wees rebels nie. Kyk in die terrible twos, hoe gaan kinders verkeere. Hoekom doen hulle dit? Selfs kinders van goeie ouers, wat hulle kinders voeter, dis hoekom hulle gevoeter word, want hulle is stout in die eerste plek. En weet jy wat, as jy dink, jou kind is 'n engeltjie, nee, ga net pik en pie toe, wanneer jy dringend iets nodig het, en vat jou kind saam, dan ontdek jy, jou kind is in vlees gebore, hy is 'n sondaar, net soos die rest van ons. Ok, en ek en jy moet verstaan, en die ding is, daar is een logische konsekwent van sonde, en Paulus sê dit in Romeine 6 vers 23, sê, die loon wat die sonde gee is die dood, nee, die genadegawe wat God gee is die ewige lewe, dit het ons reeds met mekaar gesê, in Christus Jesus, ons sê, maar die loon wat die sonde gee is die dood, nou die dood, en ek het in die eerste punt gevra, ek vra dit nou weer al, en dit is, as ek en jy vir mekaar eerlik moet wees, het ek al die Here Jesus aangeneem, het ek 'n verhouding met die Here Jesus, want anders is dit die pad waarop ek is. Ek is op die pad waar die vyand van my steel, slag en uitroei, en ek is op die pad van die dood. En dis nie wat die Here vir my wil hê nie. Kom ek vra gou, wie van julle het al 'n leuen vertel in jou lewe? Enigsins, 'n leuen. 'N leuen, die ander jok nou, maar dis ok. Wat noem ons iemand wat leuens vertel? Een leenaar. Is dit die 9de gebod wat sê ons mag nie leuens vertel nie? Nee? So, julle het die 9de gebod oortree, ok? Wie van julle het al iets gevat wat nie aan jou behoort nie? Ek bedoel, in jou lewe al. Ok, wat noem ons iemand wat iets vat wat nie aan hom behoort nie, eh? Een dief. Is dit die 8de gebod wat sê, mag jy goed vat wat in jou behoort nie? Wie van julle het al na 'n ander man se kar gekyk en was jaloers omdat jy nie na sy kar of na sy huis of na sy leerbank, daar's 'n paar hande, ek het nog nie skaars gegee nie, maar hulle hande gaan al op. Ek skuldig, los my uit asseblief. Okay? So, en dis om te begeer. Ek gaan nie vra dat julle hande opsteek, nie hande opsteek nie. Maar wie van julle het na 'n ander vrou gekyk en gedink, dis 'n mooi vrou? Of na 'n ander man, nie jy nie, hulle sê. Well, man, ok. En dit beteken, en dit is precies dit, dit is die punt. Ons is gebore in sonde, en ons fabrieksverstelling maak dat ons op pad is hel toe. Dit is ons fabrieksverstelling, ons kan nie voorbij dit kom nie. En weet julle, as ek begin met die 10 gebooie, en ek begin van gebod nummer 1 af, en ek werk om deur, dan gaan ons allemaal skuldig wees. Allemaal van ons wat hier sit, is van geboorte sondaars, en is van geboorte af, verlore. Ek en jy het 'n probleem, want sonde maak dood, en dit maak op 3 areas dood. Die eerste manier hoe dit dood maak, is dit maak my geestelik dood, dit maak dat ek nie die kapasiteit het en die vermoë het om 'n verhouding met God te hê nie. Dis hoekom ek tas in die donker. Ek weet ek het 'n behoefte om God te ken, maar hoe meer ek in die lig kom, hoe meer sien ek my sonde en hoe meer gaan ek terug na die duister toe. Ek wil nie in die lig wees nie, want die lig wys my foute uit, en ek weet ek is 'n sondaar, so wat doen ek? Ek gaan kruip onder my bed weg. Ek gaan kruip weg precies soos wat Adam en Eva het. Ek gaan kruip weg dat die Here my nie moet sien nie. Dit maak my geestelik dood. Dit maak my geestelik dood. Dit maak ook my fisies dood. Dis waar die dood vandaan kom. Want toe Adam en Eva in die tuin van Eden was, het hulle toegang gehad tot die boom van die lewe. Hulle kon vir ewig saam met die Here gelewe het. Maar toe hulle daar uitstap, het hulle nie meer toegang gehad nie. Die fisiese dood is deel daarvan. Almal van ons gaan eendag sterf. Ek weet nie wanneer jy gaan sterf nie, ek weet nie wanneer ek gaan sterf nie, maar as Jesus nie gauw kom nie, gaan almal van ons wat hier sit, gaan sterf. En die derde manier hoe dit ons dood maak is dit maak dat ons die ewige dood verdien. Ons verdien verdoemenis, ons verdien die hel, ons verdien dit om weg van God af te wees vir ewig en ewig en ewig. En dis die manier hoe sonde my dood maak. Kan jy sien dat van geboorte af het ek en jy 'n probleem? Ons is verlore.
en ons kan onsself nie red nie. Ons kan onsself nie red nie. Maak nie saak hoe goed jy probeer lewe nie. Maak nie saak hoeveel geld jy weggee nie. Maak nie saak hoe gereeld jy kerk toe kom nie. Maak nie saak hoe hard jy probeer om nie sonde te doen nie. Niks van dit is goed genoeg om reg te maak wat klaarstikkend is nie. Ek het altyd die illustrasie van die hond wat blaf, nê? 'N Hond wat minder blaf, word hy daarom 'n mindere hond. Nee, hy is nog steeds 'n hond, want dit is sy DNA. En net so, is ek en jy sondaars van geboorte af, al doen ek minder sonde as 'n ander ou. En dis wat ek en jy moet verstaan. En dit bring ons by die derde een. So jy het nou gesien, ons het gesê, die Here het 'n goeie plan vir ons, hy wil vir ons ewige lewe gee, maar as gevolg van my sonde, as gevolg van die keuses wat ek gemaak het, as gevolg van my rebellie van God, is ek weg en ek het 'n probleem, ek het 'n sonde probleem. En hoe maak ons dit reg?